Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons kyk na Jesus se woorde persoonlik. Gister het ons gekyk hoe sê hy roep uit die kerk en sê julle gaan dieselfde werke as ek doen en nog groter werke. Nou vanoggend gaan ons kyk na hoe kan jy nog groter werke doen. Dis net in die volgende versie, hy sê hierdie woorde: "Hoe gaan julle dit reg kry om meer te doen?" En dan die antwoord: "Om met God te praat deur middel van gebed gaan julle baie help." So, Jesus sê, hier is wat jou kan help om dieselfde werke en nog groter werke te doen as wat Jesus gedoen het. Een gebedslewe. En ek dink, ek en jy weet, om nie die krag van gebed te onderskat nie, maar kom ons praat eerder oor een gebedslewe. Dit beteken elke dag in gebed. Dit beteken een journey van gebed. Dit beteken worstel in gebed. Dit beteken dieper ingaan in gebed. Dit beteken lang tye van stilte, van sit, van wag, van luister, van teruggaan. Dis, hoe bou mense verhouding? Hoe kry mense die opdragte? Hoe hoor mens iemand anderster se hart? Dis net in daai diep gesprekke, daai saamsit, daai luistertye. En hier gee Jesus vir ons die sleutel van 'n kernverhouding met die Vader. Hy gee vir ons die sleutel van 'n verhouding wat die wêreld kan verander. Gebed. So ek wil jou nooi om nie net nie saam met ons 'n kort gebedjie te bid nie, om nie net in 'n kar 'n skiet gebedjie te bid nie. Ek wil jou nooi om 'n regte gebedslewe saam met Jesus te hê. Lang tye in gebed, in stilte, in luister, in praat en oor in mekaar leer ken. Kom ons bid nou saam vir 'n beter gebedslewe. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, Jesus het ons gewys hoe. Hoe kan ons dieselfde werke doen en nog groter werke doen? Dis wanneer ons bid in 'n gebedslewe, in 'n gebedsverhouding met die Vader, met Jesus en met die Heilige Gees. En nou wil ons dit bid. Here, help ons om beter te bid. Help ons in 'n beter gebedsverhouding. Help ons om meer tyd te maak om net by U te kom. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die krag in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.